Hoekom X? Hoekom Y? Hoekom wiskunde? Welkom by Lente Skoolweek 2021. Die lenteskool vir graad 9 wiskunde wat geborg word deur MSA myne hierso in kring 5 is van groot waarde aangesien ons sit met 'n situasie in hierdie kring waar baie min leerders deurvolg na graad 12 toe om die vak aan te bied en die vak eintlik te volg. Ek dink dat dit 'n baie goeie inisiatief is en dat dit baie goed is dat dit in graad 9 begin en nie net in graad 12 nie om die fokus van die kinders 'n bietjie te skuif en dat bereif hulle beter voor vir volgende jaar in terme van wanneer hulle vakke moet kies en hulle onderbou vir wiskunde word ook dan 'n bietjie sterker gemaak. Die impak van die program is, dis 'n positiewe impak daarvan kan ek met eerlikheid sê. Soos ek gesê het, dit help die kinders om hulle voor te berei vir graad 10 wat hulle gaan vat in die vakke spesifiek vir al wiskunde. En die grootste voordeel wat hulle kan tref van die hele of die impak wat hulle het is, dat die helft van ons onderwijs is ook om die werk nog te cover wat ons nie vir die jaar gaan cover nie. So dis die impak wat die program of die initiatief het op ons school en vir die kinders self. Ek weet dit vir die leerders baie gaan beteken om bietjie meer tyd met hulle te spandeer, vooral kleiner groepe, dat jy meer individuele aandag kan gee aan sekere leerders wat dit nodig het. En ek moet sê, nou dat ek klaar 2 van die klasse afgehandel het, die vorige 2 saterdae, kon ek reeds in hulle vraestel wat hulle geskryf het agterkom, dat hulle het klaar verbeter. Kinders wat nie deurgekom het nie, het nou ewe skielik deurgekom. Kinders wat verskriklik gesukkel het met sekere goeders, kon nou dit baie maklik beantwoord in die vraestel. Dit is vir my 'n besonderse voorreg om deel te wees van hierdie inisiatief. Want dit gee ons nou die geleentheid om 'n generasie te kweek waar hulle wiskundig in die samelewing kan handhaaf. As wiskundeopvoeder is ek oortuig daarvan dat hierdie initiatief 'n impak gaan hê op die kinders se wiskunde, die begripsvermoë van die kinders. Dit eenvoudig oor die feit dat in hierdie tyd word hulle konstant blootgestel aan wiskunde. Daar is onderbrekings van ander vakke nie en dat die kinders se reaksie in die klas tydens hierdie sessie is klaar al reeds 'n toonbeeld van hulle se verstaan anders as wat dit in die normale skooldagprogram is. MSRE is committed to compliance but more so to launch projects that contribute significantly to socio-economic development, poverty eradication and community upliftment elements. The company wished to create a well-defined link between our LED projects and government programs, which are both critical components of creating maximum return on community investment. Baie dankie aan die rolspelers wat dit moontlik gemaak het vir hierdie lenteskool om te realiseer. Heel eerstens wil ek vir MSR wat die borg van die program en die journey is, baie dankie sê vir die finansiële inspuiting vir hierdie program. Dan, sonder ons plaaslike graad 9 opvoeders van die verskeie skole, sou dit ook nie moontlik gewees het nie. Baie dankie vir hulle toewyding, baie dankie vir hulle energie en baie dankie dat hulle die ekstra myl loop, selfs in die vakansie, om te verseker dat ons 'n sterk generasie van wiskundiges binne in die Matzikama streek kan bou.